Ek het nou net ingeweeg en ek weeg 152 kg. En ek weet as ek nie vandag 'n verskil begin maak nie, gaan ek nie lewe volgende jaar nie. So ek het al hierdie siektes wat onnodig is. Ek is 44 en ek besluit vandag is my dag 1. En ek maak hierdie video om te wys hoe ek op hierdie stadium my skoene moet aantrek. Omdat, ja, ek weet nie hoe iets te sê nie. Ek moet eers my sokkies aantrek. En om my sokkies aan te kry op my eie. Lukas en Karlik het gaan fliek, want ek kry te skaam om my mall in te stap op die stadium. So ek moet my voete optrek met my. So. En my broek hou vas om my skoene aangetrek te kry. En oor die hel het dit gebeur dat ek 152 weeg. Hoekom is dit op hierdie punt? Daar is 'n lang hartseer antwoord of ek kan vir julle die kort maklike antwoord gee. En die kort maklike antwoord is, as my hele lewe nog prone to overweight, om te verkeerde soetgoed en goeders eet. Maar ek het 'n eetversteuring ontwikkel na my eerste verkrachting in Hoopstad. Of my, ja, wel, kom ons sê nou maar eerste verkrachting wat nie buite die, wat nie incest was nie. En my oupa het my ook seer gemaak. Maar in elk geval, en ek begin eet. Nooit opgehou met eet nie. Want ek het voel altyd beter as ek geëet het. En toe het ek al 'n bietjie gewig opgetel. En as op my grootste was ek dink 75, toe het ek gedink ek is verskriklik vet. Nou wens ek ek was so vet soos ek daai tyd was. Ek kan nie eens my toenails nou sny nie. So ja, dis hoe dit gebeur het en een hard op myself en ek sal byvoorbeeld vir 'n week of 10 dae glad nie eet nie en dan oorvreet ek myself weer en dan voel ek skuldig vir 'n maand of 2 en dan sal ek weer aangaan en so gaan dit dan wees. Dis 'n totale gemors. Maar in elk geval, ek het nou besluit hierdie keer gaan ek op die gesonde manier doen, op die regte manier doen. En dit is om elke dag gesonde kos te eet en net te oefen. En dis dit. En vandag is dag 1. En ja, ek het al baie dae 1 gehad. Maar ek het myself gesê hierdie jaar 2022 gaan ek 2 goed doen, net 2. En dis om, of net een ding doen, om dit is om gesond te word. En hierdie een ding het 2 dele. En die eerste deel is om in die eerste 6 maande op te hou om te rook. En ek het reg gekry. Te 6 maande wat oor is, gaan ek probeer om 50 kilogram te verloor in 6 maande. Gesonder kos te eet en te oefen en myself gemotiveerd te hou deur die woord van God en my fokus af te haal van kos af en op God te sit en geestelik gesond te raak terwyl ek liggaamlik gesond raak. En ek weet dit gaan nie maklik wees nie. Ek weet dit gaan baie moeilik wees. Maar ek sien kans hiervoor en iets wat ek vir jou wil vertel. Is dat ek kry nêrens panties wat my pas nie. Nêrens nie, by Donna Claire nie. Nie by Miladies nie. Ek kry nie aanlyn nie. Ek het al oral gesoek. Dit wat ek kry is hopeloos te klein, sny my lieste. So ek wil graag weer mooi onderklere dra. Ek wil weer gesond word en ek wil saam met my man te kan liefde maak en ek wil net 'n gesonde mamma wees wat kan opstaan en begin beweeg weer, en as God my roep om iets te doen, wil ek nie op die kantlyn moet sit nie. Ek voel omdat ek nie dit kan doen letterlik nie. Ek wil daar wees. Ek wil voorloop en ek wil saam met die mense dit kan doen. So ons sal my gaan stap vandag.